Welkom by hierdie manier van kerkwees vir nou. In die laaste weke het ons saam gedink oor gebed en watter rol ons persoonlike gebede speel as deel van die gemeenskap van gelowiges en ook in die breër gemeenskap. Van dese week gaan ons saam oor praktiese stappe dink wat jou kan help in jou strewe na daaglikse gebed. Hierdie beginsels is universeel, maar nie volmaak. Gebruik dit dus soos wat jy daarby aanklank vind en dit in jou daaglikse rotines inpas. 'n Rotine van daaglikse gebed sluit ideaal gesproke elk van die volgende in: herinnering aan wie jy mee in gesprek tree, meditasie, gebed uit die woord, vrye gebed en nadenke of luister. Ons gaan elke dag op een van hierdie fokus. Psalm 95 vers 1 tot 7. Kom, laat ons jubel tot eer van die Here. Laat ons juig oor die rots by wie ons redding vind. Laat ons na hom toe gaan met lof. Laat ons hom toejuig met lofsange, want die Here is die magtige God, die groot koning oor al die gode. Die dieptes van die aarde behoort aan hom, die kruine van die berge is syne. Die see is syne, hy het dit gemaak, sy hande het die land gevorm. Kom ons val in eerbetoon voor hom neer, kom ons buig, kom ons kniel voor die Here ons Skepper. Hy is ons God en ons is sy volk, sy kudde, sy skape deur sy hand versorg. Dit is byna onmoontlik om met enige iemand te praat sonder om te weet wie hulle is. Dieselfde geld vir gebed. Voor ons kan bid, moet ons 'n oomblik neem en stil word en dink wie dit is met wie ons nou in gesprek gaan tree en wat hy gedoen het vir ons om toegang tot hom te hê. Ook wat jou verhouding met hom is en die wonderbaarlike gedagte dat deur die Gees, die Here Jesus, 'n vriendskap met jou bou. Ons kan dit doen deur 'n psalm, soos Psalm 95 te lees, of om na te dink oor die werk van die drie eenheid in gebed. God is ons Vader, nou, en hy is toegewy aan jou welwese. Jesus gee ons toegang tot die troon van God, want hy is ons priester, tussenganger en voorspraak. En die Heilige Gees is God self, wat in jou is, en jou help om te bid. En daarom weet ons, dat wanneer ons bid, luister God. Here, ons vergeet dikwels wie dit is met wie ons praat. U is God, Skepper, Koning, Heerser, die Alfa en Omega. En ek is maar net ek, klein, sondig, nietig, verward. Jesus, dankie dat U die een is wat dit moontlik vir my gemaak het om in verhouding met U te wees. Verhouding met U kan dit wees. En tog is dit nie net wat U beloof, maar ook waarna U smag. In Heilige Gees, voorspraak. Dankie dat U praat wanneer my woorde min of niks is. Dankie dat U intree. Dankie dat U praat en daarom ook luister.